Hallo almal, ek hoop julle het 'n goeie dag gehad. Ek het julle beloof gisteraand dat ek vir julle so vinnig gaan wys wat hoe ek oor die weg kom en hoe ons die huis ingerig het om die lewe vir my makliker te maak. Die doel is dat julle sommer so kykie in my lewe kry. Ek gaan 'n bietjie meer begin deel met soos byvoorbeeld resin dat ek nou net begin maak. Ek's glad nie 'n ekspert nie. Maar ja, hoe jy sukkel om het te begin en hoe floppies en wat jy reg kry en sulke dingetjies, want dit ek kyk baie YouTube video's en ek hou daarvan om al die floppies te sien, want dan weet die mens wat dit nog moet doen, wat om nie te doen. So ek gaan vir julle wys hoe kom ek oor die weg in my huis op hierdie stadium. So ek gaan die kamera nou om en dit is nou my stoeltjie wat ek het. Dit is nie 'n nuwe stoeltjie nie. Ons het hom tweedehands gekoop. Sê elektriese rolstoel. Hy werk met 'n battery. Hy's baie swaar. Hy weeg so 80 kg. So hy's baie moeilik om in en uit 'n kar te laai, maar sy battery hou verskriklik baie lank. Dit is 'n baie oulike karretjie. Hierso sal julle sien is sy charger. So sy battery myne hou so maklik as ek hom nie charge nie 3 dae, maar ons charge hom elke aand. Hy werk baie wonderlik. As ek lank sit, dan verkies ek om in hom te sit, want die ander stoele laat my bene dood gaan binne die eerste 1 of 2 sekondes wat ek sit. So, hy het hierdie dingetjie waarmee jy hom ry. Sy aan en af, sy spoed. Aan en af is daar. Sy spoed kan jy stel. Skies, druk ek die hoeter. Sy spoed kan jy stel. Tot waar jy veilig voel met hom. Ek is nou al 'n bietjie windie. Ek ry nou al op 5. Net om vir julle te sê, ek kan klein entjies beweeg. As ek loop, dan begin my trek. Ek loop later, so hy begin al hoe meer so maak, en dan lyk ek later soos 'n question mark, wat bietjie seer is, en soos ek sê, kan nie op enige stoel sit nie. En my voete lyk so, vir julle wys, wat doen my voetjies met my? Hulle trek so in, die twintjies, en so dan is dit nou maar moeilik om te loop op hulle. Hulle noem dit fokale dystonia in Afrikaans, Engels is focal dystonia. Dit is as jou sekere groepe muscles saamtrek. Daarvoor is baie moeilik, maar ons vermoed is in elk geval maar alles van my rug af, want jy sal sien nie soos my, ek het 3 nek operasies gehad en al 2 rug operasies. So al my probleme en al die senuwee wat uit jou rug en nek uitkom, beïnvloed alles wat jou liggaam doen, jou asemhaling, jou hartklop. Ek het byvoorbeeld Dinsdag 'n probleem gehad vir my hartklop wat uitgegaan het, want baie keer kom die sein, daar knyp 'n senuwee vas en dan sal die sein van wat jou hart moet doen, byvoorbeeld nie dadelik by die brein uitkom nie, wat ook al. En dit kan alles beïnvloed. Dit is, ek het aan die begin, toe ek met hierdie ding begin sukkel het, toe ek vir die dokter gesê, maar hoe is dit moontlik? Toe sê alles, jou maag, jou blaas, jou rug, jou nek, jou, alles werk deur daai senuwee. Nou by jou nek kom maar 'n paar uit, wat goed beheer, en dan onder toe by jou rug, is daar ook 'n plek waar senuwee uitkom, en waar senuwee vasknyp, verloor hy sein. So die seine gaan nie mooi brein toe nie, en dis maar hoekom ons met hierdie goed sukkel. So, nou omdraai. Hierso is ons gang. Julle sal sien, daar is die silwer rampie wat my man vir my ingesit het. Ons het daai rampietjie lank gemaak, want hoër jou trappies is, hoe langer moet jou ramp wees, nie? Want die stoel kan nie so skuins opgaan nie. En as jy so lang ramp het wat redelik skuins is soos daai ene, is my raad, jy stop nie in die middel van hom nie.
Jy ry tot jy bo is of jy ry tot jy onder is, want het voel of jou stoel gaan omval. Nou, ek het nog nie met die stoel omgeval nie. Genadiglik, ek weet nie of jy kan nie, ek dink amper is gemaakt dat jy nie veronderstel is om sommer te kan omval nie. So, jylle sal sien die gang hier so, hy maak kort raaikies as ek nou bijvoorbeeld hier by die badkamer wil ingaan en so aan, en jylle sal sien die gang ook, hy lyk nou nie te breed nie, maar ek kan makkelijk in hom omdraai, as ek gerieflik wil wees, dan draai ek om in 'n oop deur. Anderste doen ek so klein driepunt draaitjie, baie kort, ach, maar ek kan selfs, hier waar hierdie muurtjie is, tussen die muur, en skies ek, laat die camera so rondvlieg, en tussen die kas sien jy, net so klein driepunt draaitjie, en baie keer dan draai ek, nou maar so bykie iets vast, maar oor die algemeen draai hy baie mooi, hy kan baie mooi op sy akse draai, vir al die nieuwe ris wat jy kry, draai direct op sy eie as om wat baie oulik is. So hier so het ons vir my ingerig, dit is my kamer waar ek my resin doen, waar ek my naald, wel ek is nie een naaldwerker nie, maar die machine is hier, en my resin, my naals, my skilderye, my tekeninge, dit is my plekkie, hier is een wit bord, toe ek nog gestudeer het, het ek om gebruik, ek is daarom genadiglik amper klaar met dit, ek nog net een vak in my mond, en dan is ek klaar gestudeer, hierdie tafel, wat so door mekaar is, is my resin tafel, ek wou om vir julle baie mooi skoon gehad het, maar toe ek besig geraak alweer, so ek het nou hierdie goeikies gekoop, bestel, dit is nou om juwele te maak, want wat ek doen as ek resin doen, en ek het oor, ek het extra oor, dan bear ek dit in hierdie ouwerkie. So, alles wat jy bear, kan jy weer gebruik, mens, resin is nogal dier, so mens wil dit nie mors nie, soos bijvoorbeeld hierdie goeikies, nog mooi geskier en blink gemaakt word, en dan, daar is een gaaikie, as jy kan sien, so ek wil bykie vir die meisie kinders van die familie, sulke hangertjies of keyrings of, en vir die seuns geef vir persentjies, maar net, ek het hierdie byvoorbeeld gemaakt waarmee ek een liggie wil maak, ek probeer om meer in sculptures in te gaan, so dis hoekom ek sukkel, want ek het dit nog nie gedoen nie, maar ja. So as jylle ouwens is wat met resin werk, moet niks weggooi nie, jy gooi alles in resin, as jou man met hout werk, hou die skaafsels, dit klink verskrikkelijk, maar jy kan alles in resin gebruik, mens kan sulke mooi goed maak. So hierdie kant is nou my naaldtafelkie, jylle sal sien, ek het hom by my skoonsis gekry, want hy kan so uitdraai, en ek laat hom so bykie skeef staan daar so, so dat ek met my stoelie kan inraai, so daar hang my goeitjies wat ek nodig het, en dan sit ek my ander goeitjies net by die rand, wat jy gereeld weet jy gebruik, daar is maar net resin goeitjies wat ek gemaakt het, en wat jy weet jy gebruik, jy kwassies, en jou handkies en goeders, hier is die tafel waarop ek die naal self doen, hierdie is my naalmachienkie, wat hy is nogal oulik, hy suig die stoffies op hier so, vir die vroukies wat naals doen. As jylle al hierdie machine gesien het, en jylle wil hom koop, jylle kan hom rarig, hy werk baie oulik hoor, hy het, al wat ek nie van hom hou nie, hy het sy vuilkie hier so, al wat ek nie van hom hou nie, is laat hierdie liggie kom saam met hom. Liggie is bykie lendelam, en hy skyn nie mooi nie. So ek het hierdie wit lampie, het my man by een kliënt gekry, moet nie kyk hoe lyk my naas, het lyk terrible. En ek het hom gevat sonder om te vra, so ek gebruik hom nou hier so, want sy liggie is nogal skerp en mens wil mooi sien. So hier is nou weer by die resin tafel, ons het hom, ek het 'n groot tafel gevat vir die resin, want hy vat baie plek, die goed wat jy doen is groot, so ek bykie kan achter toe gaan, sal jylle sien. Jy het baie plek nodig, al vir die molds, as jy soos daar drie molds het, dan vat het nogal plek, ek het een maaikie daaronder, waarop al die resin val, en dan het ek somme, die goed wat ek daar boos het, is goed wat ek nie baie gebruik nie,
So daar berg ek goed wat ek nie baie hoef by te kom nie. En dan alles wat ek moet bykom is naby. Hierdie wat daar is, is sommer daai bokse wat mens koop waarin jy A4 files berg. Ek het sommer van dit gekoop en nou berg ek my molds daarin. So dan is het baie lekker om by te kom. Daar is al my goedjies. Die resintafel is maar altyd myne. Is maar altyd oral waar ek werk die mekaar. Eindelijk. Ek moet nou nie jok en sê is nie die resin. Is maar oral waar ek werk. Want ja, ek is maar messy. Julle sal sien daar het ek ook een naalmachientjie. Een kleiner een in een baklampie. Ook vir as ek iets van die resin wil bak. Maar ek gebruik een dremel om my resin mee te skier. Omdat my hande sukkel om te vat en dan sukkel ek om baie te skier as ek moet baie skier, daarom gebruik ek 'n dremeltjie. Hy lê daar met al sy toeltjies en goeder, wat dit net vir my makliker maak en dan al my klomp meet goedjies en ja, my liggie en so aan. Hierdie groen, hierdie ding werk baie oulik en hy kom skoon. Ek het nou met die resin gewerk gister en so. En hy kom eintlik baie gauw skoon, as jy hom buig, dan spring die resin so af. Dan het ek hier so, langsom, het ek hierdie twee houers gekoop. Ek het vier van hulle gekoop, twee lyk so, allemaal by Makro gekoop. Maar vir hierdie houers, as jylle sien daar onder, sal jylle sien, my man het vir my sterker wielietjies aangesit. Want die wielietjies wat saam dit kom, is maar plastiek. En wat ek hier net, is my naalgoed. In hierdie ene, hier is al my naalgoed in. En daar so is al die versiergoedjies in. Want die versiergoedjies gebruik ek tussen die resin en die naals. So jy kan dit of in jou resin insit of in jou naals insit. En so, as ek nou hierdie dingetjie moet skuif, ek wil nou naals doen en ek moet hom skuif. En jylle sien hoe makkelijk is dit om hom net rond te skuif. En hierdie ene ook. So ek trek maar net een laadjie so bykie uit, jylle sal sien al blinkertjies en wat alles, al die mooie goedjies wat jy kan gebruik is hierin. So dis ook om hulle hier een kant staan en hulle is op wielietjies, omdat ek hulle moet kan rond skuif in die kamerkie, en die kamerkie is nie so groot nie. Dan hier so het ek my tekenplekkie. Hieronder teken ek, daar is my drawing board wat ek gedink het gaan by die rekenaar kan inplak en prentjies van die rekenaar aftrek, maar nee, hy werk nie so nie, dis eindelijk maar net te lig. So ek was een bykie teleergesteld. Daarboe is my naaldwerkmachine wat ek nie gebruik nie, daar is klere wat reg gemaak moet word, wat hulle nie hulle asem voor moet opbou nie, want ek sneeu. Skies, my video het afgegaan, so hy gaan ons alweer. Daar is ons twee skilderye wat ek nog moet klaarmaak. En dan hierdie is eindelijk akryl, wat op een van hierdie hoë houers moet kom wat hier so staan. So dis maar waar ek my tekening goed doen. Al wat ek hier wil insit, hier so, is daar onder wil ek een lig insit, dat ek mooi kan sien. Vir die van julle wat teken en so aan, en baie met potloode werk. Hierdie het ek gekoop by Art of Craft, of Art of the Art Store, of, ek kan nie die naam, ek sal die naam probeer, ek sal die naam Google en vir julle stuur, maar ek koop dit, hy werk baie mooi vir potloode. Ek gaan nou vir julle wys hoe werk dit. Hier in die kas hier so, daarboe pak ek nou maar net my naaldwerk goed, omdat ek dit nie so baie gebruik nie, so ek hoef nie noodwendig, maar ek kan daarby kom uit die stoel uit, daar soos al my office goed, soos calculators, punches, wat ook al jy vir jou kantoor, daar is net extra naalgoed, en hier soos my boeken, my tekenboeken, jy sien hulle so bykie gebuig, want hulle is A2 nie, kas is nie so groot nie, so onder is leeg, heel boe het ek kampgoed in, en dan daar soot ek bokse in. Ek gooi nie een stevige netjiese boks weg nie, want soos in december het mens moes baie keer hierdie boksie vir armkinders en so aan. Sulke boksies werk wonderlik om oor te trek vir sulke goed. So ek glo as jy een stevige boksie het, dan
bere jy om, dat ek net hier ooptrek. Nou hier so is die ander rakies waarvan ek gepraat het. Hulle het ek nou hier ingesit, want ek hoef nou nie hier so baie dit rond te skuif heen en weer, en ek gaan dit net hier gebruik by my tafel. Jy sien die rakies wat ek vir julle gewys het, so kom die potlode in. As jy hom nou in 'n laai sit, moet jy hom nou net skuins laat staan, anders gaan jou laai nie toe nie. So hier so bêr ek my penne, my potlode, my pastelle, en allerhande losgoeders wat ek dalk wil gebruik. En dan hierdie kant het ek my akrylverf, olieverf, waterverf, my kwasse en allerhande ook losgoedjies wat jy gebruik. Ek gebruik vir die resin het ek sommer vir my 'n berg ook hier so my handskoene wat ek makkelijk kan bykom, wat ek dra as ek met dit werk. Hierdie het ek gekoop by Hair Health and Beauty, hierdie sakjes. Dis 'n sak wat hulle oor hulle is die haarkapsels oor die stoele gooi, om die stoele teen daai te beskerm. So ek gebruik dit, ek gooi dit oor my rolstoel, so dat die resin nie op my knoppies en goed val nie. Daar so sulke groot lang papiertjies wat jy ook eintlik vir naals gebruik. Ek gebruik dit tussen die naals en die resin, het werk wonderlik. En dan het ek sommer so klomp plastiek voorskoot, hy is ook net so. Wat ek gekoop het, wat ek aansit om my klere te beskerm. Ag, en jy gooi om na die voorskote in die stoel kavertjie hou ek vir 'n paar dae, maar die handskoen as jy hom klaar gebruik en dan sy klaar. En dan bêr ek daar en sal julle sien canvasse wat nog leeg is en so aan. En dan heel bo in die kas, so is die hartklappe kom toe. Heel bo in die kas, toe bo. Bêr ons kamp goed, want ek kan nie daarby kom nie, en ek meen eintlik kan geen mens daarby kom nie. So dis wat ons my ingerig het vir my tekenkamertjie en ek weet nie eintlik wat doen mes dit nie. My alleskamertjie. En soos julle kan sien, ek kan lekker baie lekker hier beweeg. Dit werk baie baie mooi. Dan is ons nou weer in die gang. Hierso het ons nou net die studeerkamer. Ek kom nie baie in die kamer nie. As jy so 'n stoel het soos ek het, as jy nie mobiel is nie, gaan jy nie 'n kamer so uitpak as jy glad nie kan loop nie. Jy moet altyd plek los vir jou stoel om deur te gaan, maar omdat ek nog bietjie mobiliteit het, as ek regtig ietsie moet doen, maar dis die spaarkamer, so eintlik is hy maar net beddens in. As ek regtig ietsie moet doen, dan klim ek maar af en loop by eentjie. Anders te meeste van die tyd kom ek nie in nie. Nou hier is die ramp. As jy kyk, daai deur daar is my seun se kamer, so ek gaan nou nie vir julle daar wys nie. Sy privaatheid skend nie, maar ons het hom daar ingesit, so want hy kan ons nou nog lekker trappie klim. So, hy klim maar net op die ramp en dan loop hy uit. So, hierdie rampie, wat ek voorstel, as jou rampie bietjie lank is en skuins is, as jy opgaan, dan leg jy bietjie voor en toe. En daar is ons in die eetkamer. En as jy afry, dan sit jy bietjie agter toe. Doe heel onder is my kamer. As jy afraai, sit jy bietjie agter toe. Ons het nie oral rampies ingesit nie, net die plekke waar ek regtig moet inkom, soos hierso in die sitkamer, het ons nie nou 'n rampie in nie, want ons kuier maar meer om die tafel hierso, of ek sit hierbo en hulle sit daaronder, want om 'n rampie in te sit, gaan die helfte van die sitkamer vol maak. So dis die moeite werd vir nou nie, maar met later van tyd sal ons maar kyk, miskien doen ons dit dan. Maar so hierso is die eetkamer, so ek kan in die eetkamer kom. Hierdie kamertjie het nog nie 'n rampie nie, ons sal seker later een insit, maar vir nou, al wat ek eintlik hierso doen is, dis maar net waar die klavier is hier, so ek hoef net by die trappie af te klim en as ek wil klavier speel. En dan hierdie is maar deurloop as die mense is en hulle swem en hulle kuier en hulle sit die son kuier. So dit was oorspronklik my naalkamer, maar ons het hom geskuif sodat ons meer sitplek het vir kuier mense. En as ons later, soos ek sê, as ek meer mobiliteit verloor, sal ons maar 'n rampie daar insit.
Goed, dan raai ek nou met julle hier deur die kombuis. Dis nogal donker in die kombuis. Maar hier is nou op pad agterdeur toe, so hier so gaan ek uit. Daar so is die wasmachine, daar so is die tuimeldroër, so ek pas omtrent net daar tussen in. So ek gaan nou daar deur ry. En dan gaan ek vir julle wys die studio wat ons besig is, hier is net die opwaskamer. En ek wil hier die lig aansit. Nou het ons 'n rympie ingesit, want hier gaan ons nou in na die laundry toe. Maar van hierdie plek af kan ek buite toe gaan swembad se kant toe. En as ek by die ander kant uitgaan, kan ek weer aan die ander kant van die swembad uitkom by die braai plek. Ek sal julle wys. Maar of hulle maak net vir my die hekkie oop. So hierdie goedjies wat hier staan gaan eventually ingebou word. Ons is besig om vir my 'n fotostudiootjie en 'n recording studiootjie in te sit hierso. Net om my bietjie die kwaliteit te hou om besig te hou. En die kinders oefen hierso. En dan het ons net ons masjiene en goed wat ons hier het. Ek wil julle net hier binne wys. Hierdie gaan nou die studiootjie wees. Daar is 'n deur wat van buite af inkom. Maar ons het nie 'n ramp daar nie, want ek gaan hom nie gebruik nie. So ek net hier inry. Ons gaan nog hierdie goedjies wat hierdie goedjies is ons besig om te laat oortrek hierdie bokse. Dis net vir die klank. Om hom bietjie meer klankdig te maak. Hierso gaan my man vir my 'n vals bodem insit wat bo oor daai drein daar gaan. Dit lyk nou nog bietjie gaga hierso, want daarso wil ons hierdie groot fotoboks insit. Hierdie boks, hy sal so net daar in pas, ry ek lekker in die deur vas hierso. Hy sal so net daar in pas en dan sy uit die pad uit, want hy is bietjie groot en hierso hierdie kant wil ek die studio goed opsit, die ligte en die backdrops en wat ons ook al gebruik. Ek het nou nog nie baie backdrops, ek het eintlik maar net die green screen en so. Daar so is die deur wat na die buitekant toe gaan as jy van buite af inkom. Daar so moet ons nog 'n venstertjie insit wat kan oopskuif, want daar binne gaan ons die klank toerusting sit, alhoewel die as jy sing, die ouens wat sing gaan in hierdie vertrekkie wees wat nou is. Maar die ou wat die klank opneem en die goedjies maak gaan hierso binne sit. Alles is hier nog bo op mekaar gestapel want ons is nog besig. En dan daai kant by daai deur uit ons badkamer. Badkamertjie met 'n toilet en is eintlik maar net 'n stort en 'n toilet. Wat daarin is. En ja, so dit sal die studio wees waar ek baie maklik kan in en uitkom en waar ek ook sommer dan al my rekenaar, ek wil net hierdie lig afsit. Anders te ons kom nie baie hier nou nie en dan gaan hy die hele aand brand. En dan wat ek ook al wil doen is omdat ek te bang is om goed rond te dra. Ekskuus, nou kyk julle vir moppe en asdromme. Omdat ek te bang is om goed rond te dra, soos my rekenaar my goed gaan daar wees. So as ek op die rekenaar wil werk, ry ek net daartoe. Dan ry ek nou hier deur die laundry. Nou hierso het ons twee tralie deure. Hierdie deur was hierso toe ons die huis gekoop het. En maar toe het ons die lapa 'n bietjie groter gemaak en toe het ons nog 'n deur opgesit wat ook 'n toesluit deur het. Vir hierdie pragtige hondjie wat hier staan vir Wolf. Hy's verskriklik slim om deure oop te maak. Hy kan enige hek oopmaak en hy het daai hondjie het hierdie yster wat hier moes in wees. Toe ons net hier ingetrek het, toe moet ons hom hier los en een aand toe sy alleen en dit was net 'n paar uur want ons was tussen die twee huise en toe breek hy hierdie yster af wat daar moet wees. Maar toe los ons dit nou maar so 'n klein bullet kan deurkom. En toe ons hierdie hek hier insit, toe kom ons agter
Maar iemand maak die hek oop. Toe kom ons achteruit geleer om die hek oop te maak. En toe het my man nou een plan gemaakt dat hy nie hierdie hek oop maak en toe buit hy die ding af. Toe moes ons daai goed insit. En hy het al die swembad sy hekkie eisters ook af. Ek weet nie hoe kry hy dit reg. Kyk hoe skuldig lyk, hy weet. Hier is ek nou in die laapa. Ek kom nie baie hier nie, is eintlik maar meer die kinders, vooral my seun, as hulle nou hulle partytjies en hulle braai of wat ook al het, hier so 'n kroegie, hier so binnenkant. Maar hier so twee trappies, maar ek kom nie hier baie nie, en ach ja, wel, sou die nood daar wees, en dan kan mens maar plan maak, maar ons het nie gevoel, dis nodig nie, want ek kan in elk geval die een of twee trappies klim as ek vir nou moet. So dan tos die snoekertafel hier so, wat die hele plek vol staan is. Hier so is my man se goedjies, hy is besig om vir my een hotelsie te bou, om plantjies te plant, hy probeer my maar besig hou. So hier so kan ek uitgaan makkelijk, ek kan die deur oopmaak, ek kan hom van buiten af, excuse Wolfie, kan hom van buiten af ook oopmaak. Ek wil net verby meneer, excuse Wolfie, ons het net so klein trappiekie, as julle sal sien, net so klein, bitter klein rampie, en by hierdie ander trappie ook, is net vooraf, wat ons hier ingesit het. Skies, piep, piep, Bullet, die kleinkie sy naam is Bullet, hy is bietjie blind, hy sien nie mooi nie. So, mens moet my altyd kyk vir hom. So, hier so kan ek beweeg, hier so. Dis die vertrek wat ek julle vroeger gewys het, wat, hy is gesluit. Ok, maar in geval, dis waar die klavier staan daar binnen. So, dis die vertrek, ons het nie een rampie gesit nie, omdat ek so om kan beweeg. Want mens wil nie die erf te klein maak nie, ons het nie baie spasie in die erf nie. Ons wil ook nie die muur om die swembad wegvat nie, vir veiligheid, as die kinders kom. So daar is die swembad en hier kan ek ry. Ek probeer ook maar nie te naby aan die swembad kom nie, want, oh, excuse hoor, want ek wil nou nie in hom beland met hierdie stoel nie. Daar is die jacuzzi, wat ek het nou een manier om in hom in te klim, maar ons wil hom toemaak in die winter, dat jy, daar is ons badkamer, die deurkie wat daar is, hy gaan na ons badkamer toe in ons kamer. So wat ons wil doen, ons wil die jacuzzi toemaak vir die winter, dat ons daar kan in en uit. Maar daar gaan ons, daar is een trappie, daar is een manier hoe ek ons uitgefigure het, hoe ek nou kan inklim. As my mobiliteit slechter raak, dan sal ons maar aan een plan maak. Jy kry daarin lifters, wat jy mense in een bad in kan help, of, ach, ons sal plan maak, maar ek glo nie, dit gaan so erg raak nie. Ons is nou bezig om hier te werk nog, so alles staan nou eindelijk maar net rond, en ons moet nog bykie, my man wil graag dekking hier in sit, hier waar die piving is. Hierdie twee kleren, hier het ons een groot gat gekry een dag, toe ons weer sien, toe leed daar gat in die piving. So, toe het ons om net reg gemaakt, en hier so is Wolfse huisie, wat ook hier staan, as jylle om kan sien, maar Wolfie wil nie in sy huis slaap, nie my vrou kom nie, hy lyk my oud af van om op die vloer te slaap, ek is die Wolf. So daar so is nou die hoekie, hier is maar net die jacuzzi se pomp, en my hoekie, snaaks genoeg laat die varings vreselik mooi daar groei, dit interesseer my verskrikkelijk, laat daar nou die kool is, want ek kon nog nooit die varing laat groei nie, en hier is die mooiste varings in die hele tyd. So hier so is die, ek gaan hom so draai, ek wil nou nie dronk maak hier nie, dit is nou die hotelsie wat my man bezig is om vir my in te sit, hy het een naam met hom, hy is nog bezig met hom, is een ek moes eers om bykie afsit, hy sê, my hierdie phone sê vir my, hy raak te warm om nog video te neem, so jylle is nou op een heel ander plek as wat jylle was. Maar in elk geval, dis die hydro something something something
dingetje wat mijn man voor mij installeer. Ik kom nog net oor en alles, dan gaan ons plantjes hier plant. Laat ek, want ja, wacht, net voor iets moois, want die soos moest maar net bijwing, is moest nou nie rarig tiny. En dan, hier so gaan ons net af, hier gaan ek naar de achterkant van my kindse woonstel toe, daar is die pomp, so ons het nie ruimte hier ingesit nie, want ek kom nie rarig hier nie. As het een dag rarig nodig is, dan sal ons dit doen. So ek ga gauw hier omraai, voor my camera weer vir ons sê, hy is te warm om iets te doen. En hierdie hond, wolf, swem nie. Ek weet nie hoekom nie, want sy ma en sy pa en sy voorgeslagte was baie lief vir swem. En hierdie een kan nie swem nie, as hy in die swembad val versuip. So ons moes hom nou al so een of twee keer uit. Die wolf kom uit daar. Uit al. Ek gaan net gauw hier omraai en vir julle hier wys. Hierso kan ek makkelijk deurkom, dis tussen die lapa en die swembadse meertjie. Ek kom baie, baie makkelijk hier deur. Dis glad nie vir my probleem nie. En dan hierso is my meisiekindse woonstel. En waar ons ook nou natuurlijk nie kan gaan nie. Ek wil nie hulle privaatheid skenk nie, dis as stoepie. So hier sal ook, as julle sal sien die rolstoel, partij keer moet ek ook maar so drie punt draaitje maak, en dan stamp ek die deur so bietjie, unfortunately, maar ja, so dit is haar woonstelkie, dis haar stoepie. So ek kan nie ingaan, ek kan haar inry, ek kan by haar badkamera, kamera, kombuis, makkelijk daarby uitkom. Hierdie deurkie sal ons draaitje maak, ons net toeve, hierdie twee hoentjies wat al twee reens is, wat denk die plek, hulle moet sê wie se plek is dit, julle weet mos. Hierdie, vir interessantheid, as julle wil weet, dis die bak waar wolf sy bene begrawe. Maar lyk my uit lang klasse been begrawe, want iets groei actually. Maar so nou en dan, dan sal jy sien die hele bak is uitgegrawe, alleen het sand langs aan, en dan moet jy weet uit sy been gegrawe. Hierdie hekkie maak oop, hy gaan na die braai plek toe. Hier is een spoorkie wat hier loop. As jy sien, soms so oop maak. Hy kan so oop maak, daar is een spoorkie waarop hy loop. So, ek kan nie hier in, tensy hulle vir my, as hulle die hele hekkie daai kant toe skuif, vat hulle die spoor weg. En oor daai breinpijpie, as ek net reg uit is, kan ek haar oorkom. So ek kan nie inkom van die kant af, maar as ek net, as ons nie braai of iets nie, en ons swem nie en so aan nie, dan los ons hom maar toe. Want, ja, die, ons los ons hom maar toe, laat die honde nou nie lastig is daar by die braai nie, want dan ruik hulle ons nou kos af, vergeet hulle baie keer hulle maniere. So sien julle, dis net so ou klein rampie, so skies Wolfie, ek kan nie deur van buiten af, ek het hom nou nie toegemaak dat julle sien nie, hy is een bykie skeef, so ek stamp die deur so bykie en dan ruik ek een eentje na stampe kom, maar ek kan hom van buiten af, kan ek hom toemaak, so daar is hy toe, ek ga vir julle dronk maak met my camera draaierij nie, en dan rij ek nou weer af, en soos weer in die laundry, en dan maak ek hierdie deur ook toe, so as wolf dit reg kry om die deur oop te maak, dan moet hy nog eers sukkel met die een, en hopelik sien ons om voor hy weer die deur afbyt, hy hou nie van alleen wees nie, hy kry baie, hy raak angstig, so hy het al ingekom, toe ons getrek het, moes ons noodgedwonge, en dit was laat in die aand, ons het hom nooit lang alleen gelos nie, en hy het angstig geraak, en hy het hierdie mure gat ingeëet, en ja, so een aan die ander deur gebyt, maar dit gebeur net as hy alleen is, so wat ons probeer doen is, as ons allemaal weg is op 'n naweek, nou probeer ons maar iemand kry, om net hier te bly, dat hy nie so angstig en alleen is. So hierso het ons sommer net plankies gesit, net toe ek die stoel gekry het, en ons gebruik het nog net so, dis die garage. So ons plan is om een ordentlike rampie in te sit, maar ach, jy weet, baie keer as iets werk, dan is dat belangriker goed. So hierso ry ek nou deur my garage, daar soos my stoepie. So as die karre mooi geparkeer is, dan kan ek hier op my stoepie ry, en die tuin van die kant af kyk.
net stadig gerei, ek wil nou nie julle, ek weet nie of het net julle ek is nie, maar ek raak dronk as iets so baie vinnig beweeg. So stoepie, hier is ook, ook net so dingetje waarop jy kan net opraai, want hier is ook so klein stoepie. Dis die voorstoep, paskies, hy is so bietjie, hy word morgen skoongemaak elke dinsdag, hier is maar blaarkies so goed. So waar ons nog een ruimpie wil insit is hier so. Hy is nogal hoog hierdie trappie, laat ek hier kan afgaan ook in die tuin. Op die stadium kan ek net tot op die stoepie kom, en, maar ek kan in die tuin kom. Ek kan in die tuin kom van die ander kant af, as hy nie nat is nie. Daar is die voordeur, ons het nie vir die voordeur een ruimpie ingesit nie, want daai kant is ook trappe, as jy daar afgaan in die sitkamer, is daar ook twee trappe, en dis net nie vir ons die moeite werd nie, want allemaal kom dier die garage in elk geval in hierdie huis. So, ons het die enigste manier ons mense by die voordeur gaan inkry, as ons actually daai kant van die heining sit, en mense wil nie te veel hekke hê nie. So, hierso staan die kar, sy parkeerplek in die tuin, ek gaan nou nie in die tuin en rij nie, julle kan sien, hy is nat, maar het ons net hierdie siffie, dit is heeltemal genoeg vir my, net om af te kom met my stoel en op te kom, en dan kan ek die hele tuin vooruit tot doe achter, natuurlijk met so'n stoel, moet jy maar mooi kyk, hoe rij jy, laat jy nie, jy weet, in die dip in rij, of omval, of wat ook al nie. Hier rij ons nou voorbij, hierdie is die voordeur wat na die studio toe gaan gaan. So, ons gaan die ruimte daar opzit nie, want ek gaan nooit daar in en uit beweeg nie. Ek gaan altyd maar net van die binnenkant af. Sou dit nodig wees, dan sal ons later plan maak, maar vir nou is dit nie nodig nie. Hierso is my man se duiwe ook, so ek kan hier omry met gemak. In die soom, in die winter as het bitterkoud is, is ek verskrikkelijk lief vir daai hoekie. Want daar is altyd so'n lekker sonkolietjie. So ek sit altyd daar in die winter. Hierso rij ek net voorbij. Hierso is die ander deur wat na die kroeg toe gaan. Hy is nou toe. So wat ons doen is, as ons braai, dan maak ons hier oop. Maar jylle sal sien, hier is ook nie ruimp nie, want hierso denk ek kan mens nogal een plan maak, as jy rarig, as ek tenminste hier wil ingaan, maar soos ek sê, dis maar meer jong mense wat hier kom, so vir nou is dit alright. Hierdie gaan na die braai toe, daar waar ons nou was by die pink ek, hierdie is die braai se deur. So hierso, hier kan ek inkom, as ons, ons het nou een bykie sondag gebraai, so as ons braai, dan hierso kan ek lekker rondry, en dan is ons nou weer by die pink ekkie. Hallo! En dit is nou die pyp waar ek sê ek gemakkelijk kom, hulle moet net die hele pink ek vir my, hy skuif daarom, hy het een spoor tot daar. So hulle kan die hele ek wegskuif en die spoor afval, en dan kan ek verder daar oorkom as ek rarig wil. Daar hier is die kant van my kindse woonstel, daar achter is die wasgoeddraad. Maar as ek nie iemand het wat my help met die wasgoed nie, dan gebruik ek die tuimeldroër, so dit is nie rarig vir my so nodig om daar aan te kom nie. Daar is net die badkamer en een extra kamerkie wat ons daar het. En dan is dit die braai areakie wat ek lekker by kan bykom, en ons sit baie lekker hier in keier en naweke. So, so dis hoe ek oor die weg kom. As ek hierdie deur wil toemaak, is dit net baie keer een story, so as julle net met my gaan geduldig wees, dan klap ek om toe, skies vir die swart sakke. Dit is waar hy dit sit, totdat hulle dit kom haal die munisipaliteit, maar ons is bezig om een ander plannetje te maak, een mooi plekje wat het weggesteek is te maak. En dan ja, so, dit is hoe ek oor die weg kom. So vir allemaal wat mobiliteitsissues het, dit hoef nie, jy moet nie skrik, want die dag toe ek Focal Dystonia kry, toe skrik ek, en toe denk ek, ek gaan
laat ik die camera, of laat ik net eens in die huis kom en dan zal ik die camera omdraai. Toe het ek gedink, nou is ek nie gereed nie, want dit het so skielik gekom, en nou waar gaan ek geld kry vir dit en dat, jy het nie eers, selfs al het jy net een gewone rolstoel, en iemand moet jou stoot, jy het nie regtig, kyk soos hierdie rampie, dis regtig baie eenvoudig, moet nie skrik nie, gaan aan, doen wat jy kan, en rig die huis in so ver as wat jy kan, en stikkie vir stikkie. Ons het nie, ek en my man het een hand gesit en gesels voor ek die dystonia gekry het, en voor ek so swaar geloop het, en ons het gesels en gesê, wat as ek nou in een rolstoel beland, want ons, kyk, jy moet, ek het geleer met my siekte, en ek weer as mense wat sê, o, jy moet glo, en ek het julle al die story vertel, dat ek gaan nie glo, ek is een vrot Christen nie, as die Here my genees, sal hy my genees, dan gaan ek baie bly wees. As dit die paadjies wat hy vir my het, dan gaan ek omstap. Maar jy moet logies wees. As jy besef, jy het 'n probleem, wat kan maak dat jy in 'n rolstoel beland, in die toekoms, dan dink daaraan, werk so lank 'n plan uit, hoe gaan jy dit doen? Want baie keer het mens nie die geld beskikbaar dan om iets dadelik te doen nie. Maar doen wat jy kan. Maar myne het so skielik gekom. Ek en my man het nog daaroor gesit en gesels. En toe gaan ek dokter toe. En toe, ek dink het was die week of twee daarna. Toe begin die linkervoet. Toe gaan ek dokter toe. En 'n week nadat ek teruggekom het van die dokter, of my dokter is in Pretoria, toe het die regtervoet dystonia. So, dit het so skielik gebeur, en ons moes nog my dogter se venue kry, en ek het nie 'n stoel gehad nie, ek het gesukkel, ek het op my sokkies geloop, en die doring steek jou, en alles, en ek het geskrik, en ek het vir my man sê, weet jy wat, ons is nie reg nie, ons het hier oor gepraat, maar ons is nie reg vir dit nie. Gelukkig, kan ek sê, met Godse genade, het hy vir ons so voorsien, en soos hierdie stoeltjie wat ons tweedehands kon kry, en mense wat vir ons hierdie rampies, wat hulle vir ons ingesit het, wat regtig nie so duur was nie, en so, doen wat jy kan, wanneer jy kan, in verband met siekte en mobiliteit. Ek is nie heeltyd in die resinkamer nie, ek het my naals bitter lang las, allemaal wat my ken sal weet, ek het sulke ijslike lang naals, ek lief my lang, lang stiletto naals, ek het amper nooit my naals nie, want ek het nie die krag om die hele tyd te draak te seer. As ek my naals doen, dan sal ek het oor 2 of 3 dae doen, dan sal ek eerst dit doen en dan dit doen, en ja, so. Dis wat ek vir julle wil sê, en dan, moet nie jouself dwing, ek was een baie besige mens, en my kop is nog steeds besig, ek voel ek kan nog steeds alles doen, en alles handle, en my man het vir my gesê, jy kan nie, doen een bykie iets, gaan doen iets met resin, gooi een mold, gaan lee een bykie, doen een bykie iets, gaan lee een bykie, en ek het dit begin doen, en ek wil nou nie te veel daar oor ingaan nie, die focal dystonia affekteer baie, baie dinge nou, ek glo dis dit, of senuwee wat vast nie, maar daar is 'n rede ook, hoekom ek kan nie lang sit nie, ek, soos nou wat ek hierdie video gemaakt het, begin ek al voel, dit raak 'n bietjie seer, so, moet nie hard op jouself wees nie, hou dit rustig, en dan doen wat jy kan, wat jy in jou huis kan inrig, as jy nou al vermoed, jy gaan daai probleem hee, en of jy in die huurhuis is, en of jy huis gekoop het, begin nou al dink aan, as jy byvoorbeeld huis hier, wat is dit, wat ons kan doen, wat ons kan saam trek, wat ons kan saam ry, wat jou lewe kan makliker maak, dis makliker, en ander mense mag dink jy stupid, as jy byvoorbeeld nou al begin rampies bou en iewers bere,
maar jij weet wat jij weet. Want ik geloof vast, die Heere sê vir jou wat jou pad gaan wees. Dis nie dat jy nie glo nie, dis nie dat jy dit wil hê nie, dis nie dat jy lekker kry omdat jy nou geloof. Ek wens mense wat so praat, het die moed om met iemand wat in 'n situasie is soos ek, reguit in sy oë vir hom te sê, hy wil so wees. Want ek lees dit, en ek hoor dit, maar hulle sê dit nooit vir jou, in jou oë, hoorie, maar jy wil so wees nie, want ons wil. Daar is geen mens, wat op ek is, en ek is nie skaam vir my ouderdom, ek is 48. Ek sukkel al van 2007 af, met die probleem. Ek ken geen mens, wat so wil wees nie, ek is verskrikkelijk lief vir dans. Op my dogterse trou het ek in die rolstoel gedans, maar ek sou baie graag, en ek het dan saam my man gevat, maar hy moes, hy hou my reg op, en ons kan nie dans nie, ons staan eindelijk maar op een plek. En, verstaan julle wat ek sê, dat, ek ken min mense wat regtig so wil wees, as iemand, ek weet ons altyd sê iemand het epikoners, ek glo, as jy dan nou regtig iemand is wat aandag soek, sal jy dalk die hele tyd seker te hoofpyn, of in ek het regtig die hele tyd hoofpyn, maar ek weet waarvan afkom dit. Maar jy sal sulke goed, maar ek dink nie iemand sal vir 10 of 15 of 20 jaar maak of jy lam is of regtig, dit is verregaande. So ek wil vra vir die mense wat vermoed, jy gaan sulke goed nodig hê, jy gaan hulp nodig hê in die toekoms. Begin nou al voorberei, moenie laat dit jou onkant vang nie. Wees eerlik met jou gesin, laat as dit kom, dan verwag hulle dit ook, dan, jy roep dit nie, jy sê dit nie oor jouself nie, maar dit kan gebeur. En, anders dan as dit gebeur, en die Here sal voorsien vir jou, soos hy vir ons voorsien het, glo ek, dat jy oor die weg kan kom. En as jy iemand is wat iemand ken wat 'n mobiliteitsissue het of wat regtig die hele tyd siek is. Jy doen daai persoon nie 'n guns om vir hom te sê hoor jy roep hierdie dinge oor jouself, jy wil so wees nie. Daar's bitter min mense wat nie mobiel wil wees nie. Ek het 'n kar wat hier staan, daai witjie waarop ek verby gery het. Ek het 'n kar wat ek kan bestuur, ek het 'n lisensie. Ek sit by die huis tot op 'n Sondag. Op 'n Sondag sal my man sy bakkie vat en iemand sal hom help my rolstoel inlaai en hy sal my bietjie se wanne toe vat, my dierbare skoonsussie met haar ou klein karretjie. So, en hy pas nogal in haar kar, hoor, hy pas in klein karretjies. Hierdie IQ 10, daai tipe karretjies pas hy in, maar hy pas nie in 'n Polo Vivo nie, en dis wat ek het. Hy pas nie in 'n boot nie, maar hy pas in daai hatchbacks, kan hy pas. So my skoonsussie se in pas, hy laat iemand nog agter kan sit. My sussie wat in haar Boomspruit bly, in haar kar pas hy, maar dan kan dan ry jy met twee karre, dan kan hy nie iemand nie op die agtersitplek sit nie, maar ek meen sy het my al ingelaai. Hulle is dierbaar. So, as ek moet gaan en as ek regtig iets in die dorp moet doen, dan stuur hulle die bakkie, bring my dogter die bakkie, dan moet jy iemand hê wat die rolstoel vir jou kan oplaai. Ons het daar 'n goeie ou maatie so wat al baie jare by ons is en hy help graag, hy het nie 'n probleem nie. En maar die stoel is 80 kilo's, so jy daar is nie, en ek kan hom nie optel nie, en my arme kind gaan hom nie alleen kan optel nie, so dit moet ten minste, daar moet ten minste 'n man of twee mans ook wees. En dan gelukkig by die winkelsentrums, het mens altyd iemand wat help, so ons vra altyd, maak vir ons hier die disability parking oop, en dan sal daar daarom altyd iemand kom, of my, soos my man by Savannah, hou die dag gereend, het ons onderdak gestop, toe moes hy nou 'n bietjie wag, want daar was nie so baie karwagte nie, maar daar kom altyd iemand, weet jy wat, en mense is so goed, dat dit is nie altyd eers karwagte nie. Iemand sal daar verbyloop met sy gesin,
en sien, hoor jy hierdie ou trek die rolstoel in, dan sal hy dadelijk hardloop en sê, kan ek jou gou help. So, mense het nog goeie harte, maar dis wat ek vir julle wou gesê het. Ek wil vir julle gewys het, hoe kom ek oor hier weg, en ek wil vir die mense sê, hou moed, die Here is getrou, die mense wat een probleem het, wat ook een mobiliteitsprobleem het, of een siekteprobleem, maak jy sap, wat jy het nie, moet nie hard op jouself wees nie, as jy voel jy moet rus, dan rus jy. As jou gesin, my gesin ken my as 'n mama wat bitter besig was. So ek was nie altyd so nie. En hulle moes ook maar gewoond raak, as vir hulle net so swaar soos vir my, is ek seker. En, maar hulle, allemaal moet aanpas. En moet nie te hard op jouself wees nie. As jy nou nie meer die dinge kan doen wat jy, sê ek vir myself, en ek is baie skuldig daaraan, want ek raak baie keer ongelukkig oor. Maar ek kon dit altyd doen, en ek wil dit doen, en ek sê baie vir my man, ek so gefrustreerd, want ek kry nie iets gedoen nie, en die ene aan te sê ek vir hom, weet jy wat, ek is nou moeg, sê ek vir hom, ek het nou genoeg gehad, toe sê vir my, en wat, as jy genoeg gehad het, wat gaan jy dan doen, jy gaan nog steeds die selle wees, so, dit gaan nie help, om te sê het genoeg gehad, jy moet maar net aangaan, so, ek gaan net die afraai, want my kind is hier so, en so, ja, dit is, en daar is soveel waarheid in sy woorde, want, wat gaan jy doen? Dit is jou situasie, vat dit, doen wat jy kan, wat jy nie kan doen nie, die ouwens wat jou lief het, sal aanvaar, luister, ons ken na, sy kan dit nie nou mee doen nie, en ons kan nie dit van haar verwag nie. En wees dankbaarheid, as jy iemand het, soos bijvoorbeeld my man, wat al hierdie bitter baie moeite vir my doen, my kinders, wat my so ronddry, dinsdag het ek 'n krisis gehad, my hartritme het uitgegaan, en omdat ek paniekerig was, vermoed ek, en ten die tyd toe my skoonsussie aankom en my dogter, toe hulle my bloeddruk vat, toe sy iets soos 213 oor 111 en my polsslag is 88, maar ek dink dis oor ek paniekerig geraak het, want ek meen, dit het al gebeur voorheen, en toe is ek in die hospitaal opgeneem vir dit, en hulle toetse gedoen, alles, daar is niks met my hart fout nie, is prachtig, my aar is prachtig oop, niks fout nie, en die dokter het toe gesê, nee, dit is maar senuweekies wat dit veroorsaak, en so, as iemand jou so moes help, sê vir hulle dankie, maak seker hulle weet, jy waardeer hulle, want onthou, dis nou vir hulle ook iets anders. Waar my man, byvoorbeeld een vrou gehad het, wat vir hom gekook het, elke aand en vir sy kinders gekook het, meeste aande tot hulle nou in die hoërskool was, of groter geword het, toe hulle ook begin kook. Nou het hy, een vrou wat hy wil nie, ek moet kook nie, want ek gaan, ons is te bang, ek brand by die stoof, want ek kan nie goed mooi vasthou nie. So vir hom is dit ook nie makkelijk nie. Vir die kinders is dit ook nie makkelijk nie. Ek meen, my ou dogterkie, my dogterkie is dier waar hulle, enie keer het nou getrou, so sy is nie meer in die huis nie, my seun is dier waar, hy kook een keer een week, twee keer een week, my dogter kook een of twee keer een week, die ander enie keer werk by papa, sy is altyd daar, as ek moet dokter toe gaan, as ek soos nou die dag, my hartritme uit is, dan jaag sy. Dit is moeite vir hulle, so wys vir mense in jou lewe, jy waardeer hulle. En as jy iemand in jou lewe het, wat so 'n probleem het, moet nie hard op hulle wees nie, want jy weet nie. Jy loop nie in daai skoene nie. Jy weet nie wat voel jy ou, en hoekom voel hy so, en ons is ook mense met emoties, dis nie asof jy nou net aanvaar, hoe ou kan. Ek kan nou nie meer lekker loop nie, of ek kan nie meer loop nie, of wat ook al. Ek het gepraat met dierbare tannie vriendin, ek gaan nie haar naam noem nie, al man sy been was afgesit, en dis, jy verloor iets, en dis die selfde met as jy mobiliteit verloor, of as jy iets met jou gebeur, wat jy nie meer alles kan doen nie. Dis soos die selfde rouproces, wat jy moet deurgaan,
Ek het dit nooit verstaan dat mense wie se been afgesit is, sê maar dit juk daar waar die bene mee is nie. Maar my linkerbeen is dood en hy sal juk en ek sal hom krap op die plek waar hy juk en hy sal net aanhou juk want ek voel nie ek krap hom. En daarso het ek 'n bietjie besef gekry van hoe moet dit vir hierdie arme mense voel, daar is glad nie 'n been nie. En dit gebeur met hulle almal. Daai been juk nou en daar's niks. En sulke goedjies wat ons nie verstaan en jy kan dit nie verstaan nie want dit het nog nie met jou gebeur nie. Maar al wat ek vra is probeer. Hê 'n bietjie meer geduld met mekaar. Ek glo 'n persoon wat nie meer alles kan doen nie, gaan doen wat hy kan. Maar wees geduldig met mekaar, maar ons mense wat met 'n disability sukkel moet ook nie selfsugtig wees nie. Onthou om vir jou gesin te sê hoeveel waardeer jy hulle en wat hulle alles vir jou beteken. En dis hoekom ek sommer nou hierdie videoetjie eindig. En ek gaan onthou daar gaan twee videoetjies opkom nie, want of ek gaan hom probeer las. Ek gaan nou kyk wat ek doen want die foon het op 'n stadium opgehou neem. Maar ek wil hierdie video afeindig en ek wil vir my familie en my dierbare skoonfamilie en my eie familie sê baie dankie vir alles wat julle vir my doen. En ek sou dit nie alleen kon doen nie. Ek weet nie wat doen mense, ou mense wat alleen is, wat niemand het nie. Wat alleen in 'n plek bly en hulle kom nie meer lekker, ek weet nie wat doen hulle. So baie dankie vir almal en vir julle wat my videootjies kyk. Wees sterk, bly veilig en Jesus en ek is lief vir julle.